En baie welkom by vanoggend se boodskap. Mag jy tydens ons saamwees 'n stuk van God se liefde, sy genade en sy vrede in oorvloed beleef. Ons gaan vanoggend saam lees uit Johannes 14 vers 23 tot 29. Jy kan gerus jou Bybel so lank daar oopmaak. Voordat ons verder gesels, wil ek gou vir jou twee vrae vra. Die eerste is: wat is daardie dinge wat jou onrustig of gespanne laat voel op hierdie oomblik? Is dit dalk hierdie jaar wat voorlê? Is dit dalk die COVID-19 virus waar as ons nuus luister of met mense gesels en ons besef eintlik hoe vinnig hierdie virus versprei? Of dalk is dit oor finansies, skool of werk. Die lysie kan nog langer wees as hierdie paar dinge wat ek genoem het. Die tweede vraag wat ek jou wil vra is: wat is dit? Daardie gedagtes wat jy koppel aan die woord vrede. Sien die rede vir hierdie vraag wat ons koppel aan vrede, daardie rustigheid of dalk interne tevredenheid, dalk stilte of kalmte of harmonie. Dit alles speel 'n invloed van hoe ons vrede verstaan wanneer ons van vrede in die Bybel lees. Sien, in die Bybel lees ons keer op keer die woord vrede. En wanneer ons die vertalings gaan lees, dan kom ons agter maar die Hebreëse woord vir vrede is shalom en die gebruik was 'n algemene groet wanneer mense kom of wanneer mense gaan. Maar in hierdie gedeelte wat ons gaan saam lees, kom ons agter dat Jesus eintlik aan hierdie vrede 'n nuwe, dieper en ryker betekenis gee as net 'n gewone groet. So neem asseblief 'n oomblik. Pause die audio of die video hier en lees eers die skrifgedeelte verder. Nou dat jy klaar gelees het, kom ons gesels verder oor wat ons raak gelees het. Sien, hierdie voorafgedeelte is waar Jesus saam met sy disippels aan tafel was. Hy het klaar sy verraaier aangewys en vir Petrus gesê dat hy hom wel gaan verloon op 'n spesifieke tyd. En hier vind ons Jesus saam met sy disippels besig om te stap waar hy vir sy disippels weer herinner dat hy weg gaan gaan, maar dat hy hulle nie alleen gaan los nie. Hy gaan vir hulle die Heilige Gees stuur om by hulle te woon. Maar terselfdertyd, vers 15 tot vers 21 gaan oor die gedeelte waar Jesus vir hulle sê, hy gaan die Heilige Gees vir hulle stuur, maar nie almal gaan die Heilige Gees ontvang nie, want, en in daardie woord almal, is eintlik maar die wêreld gaan hom nie ontvang nie, want nie almal is gehoorsaam en leef in liefde met God nie. Dis wat belangrik is, om die Heilige Gees te kan ontvang, moet jy gehoorsaam wees en in 'n liefdevolle verhouding met God leef. En dan in vers 22, wat ek ook nou nie laat lees het nie, lees ons van die vraag wat gelei het tot hierdie antwoord wat Jesus gee van vers 23 af. In vers 22 word die vraag gevra, maar waarom gaan nie almal die Heilige Gees ontvang? Daardie why vraag. En dan kom Jesus, die rede is dat Jesus hom net openbaar aan die wat in 'n persoonlike verhouding met hom leef, wat hom gehoorsaam en lief het, en die wêreld ontken hom en leef nie in so 'n verhouding naby aan Jesus en God nie. Om hom lief te hê en om hom gehoorsaam te wees, beteken dat ons kan deel raak van God se familie. En dis wat Jesus hier vir sy disippels sê, wanneer hulle in so 'n besondere verhouding met hom leef, dan word hulle gevul met die Heilige Gees en deel van God se familie. En daarom bevestig Jesus en probeer hy hulle bemoedig om te verstaan, maar hy gaan na die Vader toe gaan. Maar hy los hulle nie soos weeskinders alleen nie. Hy gaan vir hulle die Heilige Gees stuur om hulle te help onthou wat Jesus vir hulle geleer het en vir hulle gesê het in hierdie 3 jaar wat hulle saam met Jesus geleef en gewandel het. Hulle het presies gesien hoe Jesus opgetree het, wat hy gedoen het, wat hy gesê het. En dan sê Jesus vir hulle, maar dis wat die Heilige Gees sal kom doen. Hy sal hulle kom onthou, kom help, herinner
aan wat Jezus gedoen het, zodat hulle sy voorbeeld kan volg. Sien, wanneer ons denk aan een gezin, dan kan ons verstaan dat Jezus die een is wat die grense stel van Godse gezin en die Heilige Gees, waarin een gelovig is kon woon, is die een wat ons lei as gelovig is binnen die grense wat Jezus gestel het. Die Griekse woord voor Heilige Gees is parakletos. En dit betekent om geroep te word, om langsaan te kom. En dis die werk van die Heilige Gees, is om langs ons as een gids te wees, om ons te lei, sonder om ons persoonlijke interpretatie en perspectief te vernietig. En dit sien ons ook wanneer ons dier die rest van die Nieuwe Testament lees. As ons dier die evangelies lees, kan ons sien hulle vertel diezelfde story, maar elk een het een unieke focus waarop hulle skryf. En hulle het elk in hulle eie skryfstyl, want elk een is uniek en besonder. En die Heilige Gees gebruik daardie uniekheid tot voordeel van daardie persoon. En wanneer die Heilige Gees dan binnen my en jou werk, dan ervaar ons een diep en blijvende vrede. Wat anders is as die vrede wat die wereld biedt. Kom ons gaan vir 'n oomblik terug na die vraag wat ek aan die begin gevra het. Wat is die woorde wat jy connect aan vrede? Sien, die wereld het 'n spesifieke denkwyse oor vrede. Vir die wereld gaan het oor die afwesigheid van konflik. Dit gaan oor om te ontsnap uit omstandighede. Dit gaan oor tevredenheid. Dit gaan oor kalmte en stilte en om rus en vrede te ervaar in die oomblik, terwyl die vrede wat Jezus wil gee en die vrede wat Jezus bring, kom om 'n ander perspektief vir jou te gee. Dit gaan verskil met die perspektief wat jy op Google gaan lees oor vrede. Die wat Jezus wil gee, gaan oor meer as dit. Vrede wat beleef en ervaar word in 'n persoonlijke, intieme verhouding met God. Dit gaan oor die seën wat ons van God af ontvang. Omdat ons in een verhouding met hom leef, hoef ons nie te vrees vir die Here of vir die toekoms nie. Elkeen van ons ervaar en reageer verskillend op voortdurende konflik wat ons in ons dagelikse lewe ervaar. Dis sonde, daar is emosies van vrees en twyfel en onsekerheid. En deur dit als is God besig om in ons te werk, sodat ons sy vrede kan beleef en ervaar en daardie negatiewe belewenisse teen te werk, sodat dit kan beëindig. Om innerlike vrede te ervaar, beteken dat ons gemoedsrus het, wat ons van God af ontvang. Dit beteken, ons is in vrede met God, met onsself en met ander mense. Dis 'n ander type vrede as wat die wêreld vir ons sê wat vrede is. As ons vir 'n oomblik sit en nadink oor waar ons onsself bevind en die dinge wat daardie vrede by ons probeer steel, dan kan ons terugkyk na 2020 en hierdie eerste 10 dae van 2021. En dan kan ons lysie dalk anders lyk. Dis waarom ek gevra het, jy vir 'n oomblik moet dink, wat is dit wat jou gespanne laat voel, wat jou slapelose nagte gee op hierdie oomblik? Sien, want dis juis in daardie krisistye waar ons anders optree as ander mense. Gelowiges, mense wat hulle geloof, hulle lewe rondom God bou, kan anders optree in krisissituasies, want Jesus kan dit daardie omstandighede, daardie krisisse die hoof bied. Ons sien Jesus het die dood oorwin en ons weet God hou by sy beloftes. Dis wat ons anders maak. En daarom kan ons oorvloedige vrede ervaar te midde
van probleme. Ek wil vir jou uitnooi om die volgende skrifgedeeltes te gaan lees en na te dink oor die kern van daardie verse. Gaan lees Filippense 4 vers 6 en 7 wat spesifiek gaan oor om alles in gebed aan God op te dra. In Johannes 16 vers 3 om jou vrede in Jesus te vind. Efesiërs 2 vers 14 waar Jesus pertinent sê, maar hy is die vrede. Wanneer ons dit besef dat daardie vrede wat Jesus bied anders is as die wêreldse vrede, dan kan ons vashou aan die wete dat wat in Jesaja 9 staan, vers 5, vers 6, waar daar staan, maar Jesus is die vredevors, die een wat gaan kom. Dan beleef ons en besef ons, maar daardie vrede, wie hy is, sy vrede, laat hy vir ons na en gee hy vir ons om dit in ons eie lewe te ervaar, te midde van krisisomstandighede. Hierdie afgelope week, die kere wat ek op social media was, op Facebook en Instagram, het ek keer op keer gesien hoe mense spesifiek nou sê dat het nodig is om saam te bid, om saam te staan, om te glo en te vertrou dat God vrede kan gee te midde van die krisisomstandighede. En dis waarom het so nodig is, dat ons as gelowiges moet hande vat om saam te bid. Ja, nie letterlik hande vat nie, maar daar waar jy by die huis is, in die veiligheid, want op hierdie stadium is dit veiliger om by jou huis te wees, as om in groepe saam te kuier, om daar saam met medegelowiges in gebed te gaan en vir God te vra om genesing te bring, om verandering in ons land te bring, om vir ons daardie besondere vrede te bring, te midde van krisisomstandighede. En bid sonder ophou, in alle omstandighede. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here, terwyl ons so stil raak om bid en vra dat U vir ons hierdie vrede sal gee, dat ons te midde van krisisomstandighede kan vashou aan die wete dat die vrede wat U vir ons gee anders lyk as dit wat die wêreld vir ons wil bied. Here, U weet hoe bekommerd elkeen van ons is oor hierdie virus en hoe vinnig dit versprei. Here, want ons weet, dis nie meer iets wat ver af is nie, dit is nou naby, dis in ons dorp, dit raak ons families, dit raak ons vriende. Here, ek kom bid en vra dat U hand van genesing en beskerming by elkeen sal wees en gee dat ons op U sal staat maak en vertrou, want ons glo dat U wil sal geskied. Here, ek kom bid ook so vir die land en vir die president wat later in die week gaan gesels en kom sê wat volgende kom. Bring vir ons daardie rustigheid, daardie vrede, sodat ons hierdie toekoms, hierdie jaar kan ingaan met die wete dat ons vrede in oorvloed beleef en ervaar. In Jesus naam kom bid ons dit. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geseënde week verder.